Duggers. Ja. Kijk maar dit spoor. So daai ding kan nou so in die son staan, hè? Nie probleem nie. Solank hy toe is. Maar as die son op die watervlak skyn. Absoluut, ja. Ja. Ek sien ware selfs as dit kom oor olie, jy so weet. Dan in ons ons weer. Dis 'n donder. Dat is zo'n verhaal. Zit je op? Ja. Kijk nou die kookje. Hij zit hier wel aan het kijken of hij moet af. Koffie. Ik heb dan aangesteld. Kom terug op. Wie? Wie aangesteld? Dat vind je dat niet. Wil me heen? Sien so al olie en gee die geld vir swartes. Die ander olie is nie werk te doen, dit is donker. Dis jy sê al Ja, is so. Alles Van die mei is dit was. Dit is gewoon die kabel laat wel laat jy die begin te kom. Ja. Julle is systems. Want dan gaan we maar eens die pad. Vertel Oh, me. zijn deze net zoals nu het laatste. Kom op, Nico. Kijk, niet Hij verzint die kruiden, die verzint die. Dat is niet nog een dag. Dat doe ik weer recht helemaal niet. Wat is er aan? Wat is er aan? Kijk voor mij. Dat is heel Hoi. Hey Lalet. Hoi. Teresa. Want die meer die mag hier. Hij Ek kan nie verstaan hoekom hulle ons olie As jy 'n balans wil skep in jou land, dan moet jy buitelandse valuta verkoop jy jou reserves wil sien. Kyk, ek meen net een om jou government. Tommetjie sit. Sit, Tommy. Jy Jy weet nou wat hulle daar gebeur. sit en kyk daar. Nico sit. Kyk daar vir ouma. Nicoetjie. Sit. Sit mooi. Sit. Kyk daar vir ouma. Kyk wat maak ouma. Sit. Lilletjie. Ja, ek sê dis nie ja. Pomp hulle terug by die pyplyne net. Hier af en hier om jy bring nie Jou dummy sê. Nou verkoop jy hom oor see en jy voer ander olie aan om Die land het ons drie producte van te maak. Weet jy as ek stuur vir jou. Get uit. Dag Cassie. Weer door elkaar. Op de 10 Jullie moeten om zingen hoor. Jij kan hoor ik zong jullie. Die krijgen tussen de jongen omhoog. Die zagen voor de 5 met kappen en plakken. Ik niet helemaal, de derde is weer. Staan jij zo Nico? Staan die kleintjes aan de kant staan. Als we willen afnemen. Dan kan je... Kom ik je staan aan de kant. Staan jij zo? Staan jij zo? Staan niet zo. Kom aan de kant hoor. Gewoon weg, ik denk dat die erop past. Kijk nou voor Corrie. Kijk nou voor Corrie. Kijk hier zo, Nico. Ja, ze zien. Ik heb papa ze zien. Corrie, wacht zo een beetje. Laat hij voor Willy alvast. Ik wil hem niet zien. Ik wil vast een boetekje op. Dat is wel een schokkel. Weet je, die zus ook. Haar zei de Corrie is meestal zo afmaak was boom. Kijk hier zo, Nico. Teresa. Zij heeft speeltjes van mij. Dat mijn schoenen zit gaan. Nog één, Corrie. Nico, kijk eens op Wilkie. Die niet kan ik maken. Misha. Hey, Aletta, kom hou jou hand so. Of vat die doek van Willy. Hij waait weg, hij waait terug. Die land gereageerd. Hy was nie gewees. Dan wil ze lekker lieve maatje. Omdat jij veel Plaas, Nico. wil jou zien. En nog bij jaren spaar. Blaas, Nico. Blaas, blaas. Blaas, Vinkie, blaas. Daar's nie goed. Twee keer. Klap uit twee man. Wie is dit daar? Je weet jou nog maar klaar. Blaas, hartje. Dat zijn. Mooi.
Ag ma, hy so in vir jou te sien. Wag eers. So Teresa. Geld komt net uit. Wag, jou hier. Ja, maar met Wieso? Is jou nie? Ek het gedoog dan nie gaan. Ek sien dan nie draai al dan nie. Nee, jy is te besig om drade weer op te sit, né? Jou pa glo sy. Jy 'n nice. Nee man. Moet eigenlijk die kies vat. Eigenlijk die kies vat. Teresa, draai schoen toe. Hou jou sakkie so prentjie vorentoe, Koenie. Maar help net vir Nico op, maar hy gaan raai dan. Tommy, kyk vir my. Tommy. Kom eens die ding so voor so. Maar Tom se. Nou, ek het my sakkie gegee net. Sy sê vir my gaan spruit. Spruit toe maak dit goed om te pas. Kom mamma maak nog jou pas hier. Kom. Hy kan nie jou vlug doen my spruit. Ja, by net is dit goed laat hy hom. Ons sê ek soek voetbalgeld, maar dat is echt niet. Want we pakken de andere willen zetten niet rijden. Laten we zo naar Die beste saak. Ek koop weer kaartjies en die kaartjies so dit is op Lily. Kyk hierso. Kyk hier is die ballon. Kyk hier is die ballon. Kyk hier, Willie. Kyk hier. Dis dit hier. Die ene gaan nog opstaan. Oeh, jy sien, dit is sy weg zigzag. Okay. Ons meer geïnteresseerd in die ballon. Joe, dis die oorloos. Willie. Nee, papoere. Anders zijn dit papoere. Want ek wil ook nog weer daai ding. Stywe pas. Ek meen nou ou wat jy besigheid opbou van Kyk hier sis. Hallo. Maar hoe kom dan die so ou af? Sê hy moet maar die vrou, dit was 'n vrou. Ja. Jy moet so pas hè. Dan sit jy Koenie, nee, wag nou Koenie. Laat hy hom maak. Wat myne amma was my spentjie amma. Jou presentjie. Jy verjaar mos nog nie. Ja, amma. Ja, jy verjaar eers vandag. Dit is nog so lank. Ja, ek kan net sê maar Ons gaan jou saam met laat. gaan hom nou reg maak. Ons het sien reg dat nie hoor. Hier verjaar volgens Tommy verjaar nie een van die dae dan. Vra vir ek kry nie gevra vir aan. Wie is joune sis? Nee, mens kan Dit nie daar in kan gebere word. Ja, maar dit kan laat Koenie daai goed kan maklik breek voordat hy dit net mooi oopmaak. Koenie, nee, los nou toe. Los my skat, los. Koenie. Laat dit, toe laat dit. Nooit sê, skat sit hom eers in jou sakkie ons dan net. Dis joune diens. Jy trek belasting af as hy die saak geslaag het, dan het hulle ook. Dit is presies dieselfde belasting. Nee, dit is die belasting is jou by. Afval. Maar as hy is nie vir bedrag afbedien, moet hy daai nee, Dis goed is dit persentjies my skat. Kom ou my help, kom. Jy vir jou lees later. Nou maak een van die oop sê. Maak maar vir bietjie een van die oop. Kom Nico, bring hom. Bring ons kyk. Kom ons kyk. Bring daardie present. Ag, sies tog is daar gekies wat hy wil maak. Al die tyd gemaak het. Jy dit gemaak het? Maar kom sien. Baie
hier iets stoppen. Dus is kunnen stappen. Nee, dit is